Ek groet u vanmôre op hierdie pragtige oggend van Hemelvaart, die 21ste Mei 2020. Die dag waarop ons die Hemelvaart van ons Here Jesus Christus vier en herdenk. En wat ons weer aan hom die eer en die lof wil bring vir die groot plan wat God gehad het om jou en my te verlos van ons sonde, te verlos van die dood wat ons bedreig het. Daardie plan wat begin het met Jesus Christus wat gebore is as 'n babietjie in 'n krib. En nou hierdie dag, wat ons die dag herdenk, wat hy seëvierend opgevaar het na die hemel, om weer te gaan sit aan die regterhand van God sy Vader, waarvandaan hy gekom het. Ongelukkig het die Hemelvaart vieringe 'n groot mate van sy krag verloor in die kerk. En baie mense is nie meer baie bekommerd oor die Hemelvaart nie. Baie mense dink nie eers daaroor nie. En dis regtig vanmôre my hoop en my gebed dat hierdie dag nog vir u 'n groot betekenis sal inhou. Daar wil ek graag vanmôre dan ook met jou praat, juis oor die vraag: wat beteken die Hemelvaart vandag vir jou? Wat beteken dit in jou geestelike lewe? Het dit enige invloed? Het dit enige waarde? Het dit enige iets wat jou geestelike lewe kan aanspreek, sodat jy kan groei en sterker word in jou verhouding met Jesus Christus net kosbaarder kan word? En daar is basies 4 baie belangrike dinge wat ek vanmôre in jou midde wil laat. En dis my gebed vanmôre op hierdie Hemelvaart, dat dit werklik vir jou nuwe betekenis sal kry, dat Hemelvaart weer iets sal word wat jou sal opwek tot nuwe krag en tot nuwe hoop en tot nuwe verwagting, en dat dit jou ook sal motiveer om net nader en nader aan Jesus te kom. En die eerste aspek wat ek vanmôre van die Hemelvaart wil uitlig, wat vir my baie belangrik is dat dit eerstens gewys het op die einde van Jesus se bediening op aarde. Hy het sy roeping vervul wat hy op aarde moes kom uit lewe het. Daardie roeping wat hy van sy Vader gekry het om die wêreld te kom verlos van hulle sonde. Daardie roeping wat hy gekry het om die liefde van God die Vader vir jou en vir my te kom bewys, deur vir jou en vir my te kom sterwe. Daardie roeping het hy kom vervul. Daardie roeping het hy klaar gemaak. Hy het dit volbring. En hy het ook in sy gebed in Johannes 17 het hy dit ook genoem en het hy gesê dat hy die werk klaar gemaak het wat sy Vader vir hom gegee het. En nou gaan hy terugkeer, om terug te gaan na sy Vader, om weer sy plek te gaan inneem aan die regterhand van God die Vader. Sy werk wat hy op aarde begin het, al die onderdrukking, al die pyn wat hy moes deurgaan, en al die vernedering wat hy moes verduur, is verby, en is beëindig, toe hy opgevaar het na die hemel. Luister wat sê die woord van die Here in Johannes 5 vers 30. Ek kan uit myself niks doen nie, omdat ek nie my wil soek nie, maar die wil van my Vader wat my gestuur het. En daardie wil het hy voltooi, daardie wil het hy uitgelewe tot die laaste druppel bloed wat hy gestort het, totdat hy weer opgestaan het in die graf, getriomfeer het oor die dood in die hel. En dan kom hy in Johannes 16 vers 28 en sê, ek het van die Vader uitgegaan en in die wêreld gekom. Weer verlaat ek die wêreld en gaan terug na my Vader. Dis die eerste betekenis van die Hemelvaart vir my vandag, dat ek weet dat my verlosser het nie net aarde toe gekom om my te verlos nie, maar hy het weer teruggegaan en sy plek gaan inneem. Hy het die volmaakte prys betaal, maar hy het ook die werk klaar gemaak wat hy begin het. Die tweede betekenis van die Hemelvaart vir my is dat dit 'n verheffing is van Jesus Christus deur God sy Vader. Die Vader wat hy behaag het, die Vader wat hom gestuur het, die feit dat hy bereid was om sy heerlikheid te verlaat, die feit dat hy bereid was om 'n slaaf te word, 'n diensknegt te word, jou en my te kom dien tot die dood toe. Die feit dat hy bereid was om gehoorsaamheid te lei, te leer uit wat hy gelei het, en homself verneder het ter wille van jou. Daardie vernedering het nou geëindig. Met die Hemelvaart het God die Vader hom opgehef. En die Hemelvader hom herstel tot daardie koninklike heerskappy wat hy bereid was om neer te lê ter wille van jou en van my. Die een wat die Vader behaag het, is in eer ontvang en weer terug ontvang
En die woord van die Here sê, hy het 'n naam gekry bo elke naam. Luister wat sê Efesiërs 1 vers 19 en 20. Wat die uitnemende grootheid van sy krag is, vir ons wat glo, na die werking van die krag van sy sterkte, wat hy gewerk het in Christus, toe hy hom uit die dode opgewek het, om laat sit het aan die regterhand in die hemele, bo alle owerheid en mag en krag en heerskappy, en elke naam wat genoem word, nie alleen in die wêreld nie, maar ook in die toekomstige. Jesus Christus is verhef bo alle owerheid en mag en krag. Ja, met sy hemelvaart het hy sy posisie weer ingeneem as koning, as Here van die heelal, as die skepper van die heelal en wat alles in beheer het en alles onderhou. Filippense 2 vers 9 tot 11 sê, daarom het God hom ook uitermate verhoog en hom 'n naam gegee wat bo elke naam is, sodat in die naam van Jesus Christus sou buig elke knie van die wat in die hemel en die wat op die aarde en die wat onder die aarde is. En elke tong sou bely dat Jesus Christus die Here is tot heerlikheid van God die Vader. My Jesus, my verlosser, my saligmaker is weer verheerlik. Hy's opgelig en by die hemelvaart het hy daardie naam teruggekry waarvoor elke knie sal buig en elke tong sal bely. En kan ek jou vanmôre vra op hierdie hemelvaartdag, is jy besig om God groot te maak? Is jy besig om Jesus te verheerlik? Is jy besig om hom te loof en te prys? Is sy naam op jou lippe? Kan die wêreld sien dat die naam van Jesus is die naam waarin jy lewe, die naam waarin jy optree, die naam wat jy bely elke dag van jou lewe, en is sy naam, die naam bo elke naam in jou lewe. Het jy al ontdek, daar's krag in sy naam, daar's oorwinning in sy naam, daar's genesing in sy naam, daardie naam wat hy terug ontvang het, toe hy opgevaar het na die hemel, en sy God en Vader hom verhoog het, bo elke ander naam. Maar daar's ook 'n derde rede, waarom die hemelvaart vir my belangrik is. Die hemelvaart wys vir my op die terugkeer van Jesus, sy hemelse heerlikheid. Gedurende Jesus se tyd op die aarde, het hy sy heerlikheid verloor, was sy heerlikheid bedek, het hy sy heerlikheid self uit eie vrye keuse neergelê, soos wat Filippense dan ook vir ons gesê het. En die woord van die Here sê vir ons in Johannes 17 vers 5, nou Vader, verheerlik my by u self, met die heerlikheid wat ek by u gehad het, voordat die wêreld was. Van Lukas 21 vers 27 sê, en dan sal hulle die Seun van die mens sien kom in 'n wolk met groot krag en heerlikheid. En Matteus 25 vers 31 sê, en wanneer die Seun van die mens in sy heerlikheid kom, en al die heilige engele saam met hom, dan sal hy op sy heerlike troon sit. Ja, my Jesus, my verlosser, my saligmaker, jou koning, jou Here, is die een wat vanmôre beklee is met 'n heerlikheid, bo elke heerlikheid, 'n heerlikheid van die hemele, heerlikheid van die Vader, wat die Vader aan hom gegee het, juis omdat hy bereid was om daardie heerlikheid neer te lê, juis omdat hy bereid was om dit agter te laat, ter wille van jou en my, het God die Vader hom beklee, met 'n alles oorheersende heerlikheid, 'n heerlikheid wat hy gehad het voor die wêreld daar was, 'n heerlikheid wat hy vandag nog het, en wat jy en ek weer gaan sien, wanneer hy gaan kom, met sy krag en met sy heerlikheid. O, sien ek uit na daardie dag, wanneer die heerlikheid van Jesus Christus geopenbaar gaan word, wanneer hy die wolk gaan skuur, en elke oog hom gaan sien, en elke knie gaan buig, en elkeen gaan weet, hy is die koning van die konings, die Here van die leerskare, die almagtige, die ewige, die een wat is en wat was en wat altyd sal wees, die een aan wie behoort 'n naam bo elke naam. Hy het 'n heerlikheid ontvang, omdat hy opgevaar het na die hemel toe. En as hy nie opgevaar het nie, as hy hier by ons moes gebly het, sou hy nie daardie heerlikheid kon ontvang nie, maar omdat hy nou by sy Vader is, omdat hy daar in sy koninkryk is hy beklee met 'n alles oortreffende heerlikheid. Maar daar is al 'n laaste en 'n vierde rede, waarom ek glo dat die hemelvaart vir jou en vir my groot betekenis het in ons geestelike lewe. En dit skep hoop vir sy wederkoms. Wanneer Jesus weer kom om ons te kom haal, sal hy terugkeer net soos hy opgegaan het, liggaamlik en sigbaar in die wolke,
Dit moet die een ding te wees waarop ons hoop, die een ding te wees waar ons uitkyk, juis in die tyd waar ons lewe van verwarring, van vrees, van pyn, van teleurstelling, van onsekerhede, van nie weet wat môre en oormôre gaan gebeur nie, is dit die een hoop waar ons kan vashou. Jesus kom weer, Maranatha, Jesus kom weer, en die eerste kerk het mekaar gegroet, hulle het mekaar gegroet met 'n verwagting, met 'n hoop, hulle het mekaar bemoedig en versterk elke keer as hulle by mekaar kom, deur vir mekaar te sê, Jesus kom weer, sy koms is naby. Handelinge 1 vers 11 sê, hierdie Jesus, wat van julle opgeneem is in die hemel, wat ons vandag herdenk, sal net so kom soos julle hom na die hemel sien wegvaar het. En hoe sien ons uit na daardie dag, wanneer hy gaan kom en sy kinders kom haal, om vir ewig by hom te wees. Openbaring 1 vers 7 sê, kyk, hy kom met die wolke, en elke oog sal hom sien. Ook hulle wat hom deursteek het, en al die geslagte van die aarde, sal oor hom rou bedryf. Ja, amen. Die vraag vanmôre is, waar bevind ons onsself in ons geestelike lewe? Sien ons vanmôre uit met verwagting, met hoop, uit na daardie dag wanneer Jesus weer gaan kom? Of is ons dalk een van hulle wat met vrees gevul gaan word? Een van hulle wat gaan sê, berge bedek my, heuwels verberg my. Is ons een van hulle wat nie kan bekostig dat Jesus nou moet kom nie, omdat ons saak nie met hom reg is nie? Of spreek hierdie Hemelvaartdag jou my weer aan om seker te maak dat ons verhouding met hom opskerp, seker te maak dat ons saak met hom reg is, sodat ons met verwagting kan uitkyk na daardie dag wanneer hy weer gaan kom, soos hy opgevaar het. Daniël 7 vers 13 en 14 sê, ek het gesien in die naggesigte en kyk, met die wolke van die hemel het een gekom, soos die seun van 'n mens, en hy het gekom tot by die oue van dae, en hulle het hom nader gebring voor hom, en aan hom is gegee heerskappy en eer en koningskap, en al die volke en nasies en tale het hom vereer. Sy heerskappy is 'n ewige heerskappy, wat nie sal vergaan nie, en sy koninkryk een wat nie vernietig sal word nie. Hoe moet ons nie uitkyk na daardie dag, wanneer hierdie aardse koninkryke vernietig gaan word, hierdie aardse heerskappye wat so teleurstel, wat mekaar so ondermyn, wat met mekaar oorlog voer, wat so mekaar wil afbreek, en elkeen net sy eie eer en belang soek. Hoe sien ons nie uit na daardie dag, wanneer hierdie koningskap, hierdie heerskappy gevestig gaan word, 'n heerskappy waar daar nie meer trane gaan wees nie, waar daar nie meer pyn gaan wees nie, waar daar nie meer teleurstellings en woede en haat en vrees gaan wees nie, maar 'n heerskappy waar daar vrede gaan wees wat alle verstand te bowe gaan, 'n heerskappy waar daar blydskap en vreugde gaan wees, omdat ons by Jesus gaan wees, omdat hy ons koning gaan wees, omdat hy in beheer van ons lewe gaan wees, tot in alle ewigheid. Ja, ek wil vanmôre vir u sê, dit is die moeite werd om Hemelvaart te herdenk, want dit het soveel betekenis, dit spoor ons aan, dit bemoedig ons aan, dit versterk ons, dit gee vir ons weer nuwe hoop en krag, om aan te hou en te volhard, tot die einde toe, want wanneer Jesus kom, gaan dit die begin wees van 'n ewige heerlikheid. En daarom wil ek vanmôre jou aanmoedig, gebruik hierdie dag om God te loof en te prys, gebruik hierdie dag om die naam van Jesus groot te maak en te eer, gebruik hierdie dag om gevul te word met die teenwoordigheid van Jesus, verheerlik hom, kroon hom, aanbid hom, want hy is jou koning wat verhef is, wat sy heerlikheid teruggekry het, en wat weer gaan kom om jou te kom haal, om te wees waar hy is. Mag die Here hierdie dag seën, en mag dit vir jou 'n baie wonderlike dag wees. En mag dit wat voorlê gevul wees met hoop en verwagting, met 'n uitkyk na daardie dag, wanneer die wolke gaan skeur, en ons verlosser gaan terugkom, en ons vir ewig en altyd saam met hom gaan wees. Amen.